Dis Isak Klopper, MBKV bestuurder skeeropleiding. Op jou vraag rondom hoe skeerkompetisies en volonteeringkompetisies die wolbedryf beïnvloed. Ek dink dis 'n barometer van die sukses met opleiding. Dis 'n geleentheid vir 'n skeerder om uit sy omgewing uit teen ander mense deel te neem en dan te sien waar sy leemtes lê. So na afloop van 'n provinsiale kompetisie kan 'n skeerder sien waar lê sy punte, waar het hy sy punte verloor, het hy te veel dubbelknipsels gemaak, was sy skaap dalk te slordig, het hy dalk te veel raak gesny, het hy dalk te veel wol op die skaap gelos, en dan gee dit vir hom die geleentheid om daarvan af terug te gaan na sy werkplek toe waar hy elke dag skeer en te gaan foute regmaak. En as hy bevoorreg genoeg is om 'n skeer instrukteur te kry ergens die volgende paar maande, dan kan hy met die instrukteur gesels en uitvind waar hy fout maak en hoe hy homself kan verbeter. Soos byvoorbeeld nou dubbelknipsels, as die ou agterkom hy te veel dubbelknipsels gemaak, dan kan hy vra nou waar, hoekom, en weet, dan kan 'n mens die probleem vir hom help oplos, wat dan 'n direkte ekonomiese invloed het op die kwaliteit van die wol wat ons in die markplek neersit, en dan op die ou en die prys van die wol wat die boer daarvoor kry.